Hallo, welkom hierso by Farmboek. Okay, ons is hierso by tussen welkom in Bultfontein. Daai sonneblomme. Ons is saam met Sensako / Syngenta. Andries Wessels gaan ons bietjie meer vertel oor hierdie sonneblomme. Dis die een van die in ons reeks. Kyk uit vir die ander lot. Ons doen hulle so regdeur. En dan waar is ons op hierdie stadium? Ons praat 'n bietjie, ek dink bestuiving op hierdie ouetjie. Andries, lyk dit? Hi André, goed met jou. Nee, rustig. Jy smaal 'n bietjie breër vandag as die vorige keer. Jy was al half bekommerd oor die sonneblomme, nee. Yes, ja, ek moet sê baie het gebeur van die 45 dae terug toe ons laas hier was en ja, wat 'n ongelooflike aanplanting, né? Nee, uitstekend. Ek meen hierso is dis een van die plekke wat jy vir die ou saad gegee het. Ek wil net vir die ouens wys hierso. Jy kan dink jy het die saad gekry. Baie groot gedeelte van jou insetkoste is klaar gesort hierso. Dis die tipe van goeders wat help om die ouens in die moeilikheid te help. Ek kan sommer van my kant af sê baie dankie. Dis regtig sielsverblywend as ek sulke goeders sien. Hartsverblywend dat die regte woord is. Maar okay. Kom ons chat oor die sonneblomme. Bestuiving op die goed of die stadium waar hy nou basies is, kom ons sê by die bestuivingsgedeelte, wat kan ek doen om hom aan te help? So fyner bestuurstegnieke en fyner bestuursinsette is nou baie belangrik. Iets soos 'n boorbespuiting kan nou baie help vir alles wat hoër potensiaal aanplantings is. En veral nou in die middel van bestuiving kan boor 'n groot verskil maak om ons te help met effektiewe bestuiving. Bestuivingsproses is, soos jy op hierdie kop kan sien, omtrent so amper halfpad deur. Yes. Jy sal sien die buisblomme gaan van die buitekant van die kop in konsentriese ringe, omtrent so 3 ringe elke dag, 3 na 4 ringe elke dag oop, tot hy in die middel bestuif is. So hierdie op die punte, daai is net klaar bestuif. Korrek. Daai is bestuif, hierdie word nou bestuif en dan gaan hy so 3-4 oop totdat hy nou klaar is. Korrek. So jou hele bestuivingsproses duur omtrent so enigiets tussen 7 en 10 dae afhangende van 'n paar faktore. Maar ek dink is belangrik, André, om daarop te let dat sonneblom is selfverenigbaar. Ja. En soos jy kan sien op hierdie ringe wat nou oop is. Verduidelik my nou net gou selfverenigbaar. Dan gooi jy vir my met groot Afrikaanse woorde hierso. Verduidelik my net wat is dit presies en hoe werk dit? Okay, so soos wat jy op hierdie kop kan sien, as jy gaan kyk na die buitenste rand, soos jy dit reg genoem het, jou bestuiving klaar plaasgevind. So onthou jou styfmeel stoot deur die helmknopbuis uit. Ja. En soos die bestuivingsproses vorder, word jou stempel deur die helmknopbuis uitgestoot. So die gevolg is dat jou styfmeel sit bo op die helmknopbuis. En dan as jou stempel uitstoot, verdeel die twee stempellobbe. En as daar dan nie enige bestuivende insekte is of kruisbestuiving is nie, verdeel daai lobbe net verder en druk dan teen die plant se eie styl om bestuiving te laat plaasvind. En dit is waar die term selfbestuivend vandaan kom. So sonneblom het nie nodig, baster sonneblom het nie nodig om insekte te hê vir kruisbestuiving nie. Die proses is van so 'n aard dat 'n kop homself kan bestuif in die afwesigheid van insekte. Maar gewone konvensionele oop bestuivers, hy het 'n ding nodig. Ja, jy gaan nog steeds 'n mate van selfbestuiving daar ook kry. Insekte gaan natuurlik altyd baie help. As jy insekte het of bye wat langs die land is, baie boere plaas gewoonlik hulle korwe langs die land, dan help dit. Iets soos byvoorbeeld 'n stieleskewer of enige insekte is altyd net bevorderlik. Maar ek dink die kernboodskap is, gegeewe die genetiese aard van sonneblom, is selfbestuiving moontlik by sonneblom. Net seker maak op saad sonneblomme het jy nou weer 'n klompie bye nodig. Korrek, want onthou syfmeel by sonneblom is swaar. Dit kan nie met die wind versprei word nie en jy het fisies 'n draer nodig om dit van die restorerlyn af na die steriele lyn oor te dra. Korrek. Ek is 100% met jou. So sê gou vir my Andries, ons is nou hierso groei stadium 2. En hoekom is dit belangrik in die plantsontwikkeling? So groei stadium 2 is die fase waar die aantal pitte per kop bepaal word. En dis een van die kernfaktore wat opbrengs bepaal. So groei stadium 1 in die vorige video was basies net stand, dit bepaal die hoeveelheid koppe wat daar gaan wees. En hierdie stadium is baie belangrik omdat die aantal pitte per kop bepaal word. En dit kom terug na plantdatum toe. So hoe vroeër ons kan plant, hoe beter is die kans dat ons die optimum reënval kan sinkroniseer met hierdie stadium. Want die grootste komponent van opbrengs lê in groei stadium 2 wat die aantal pitte bepaal. So en dan is dit nou wat
hoe hy gaan vol word, maar dan is jy in die natuur se hande oorgelaat wat water aan betref eintlik maar. Korrek. Dan wil ek weer 'n ander ding hoor. Hierdie koppie lyk nou nog so. Daai kop lyk nou al so. Hoekom? Dis heel waarskynlik as gevolg van 'n splitontkieming. Ons het dalk toestande gehad tydens plant wat nie heeltemal optimaal was nie en hierdie plant het dalk 'n paar dae later ontkiem en opgekom en hy moes toe inhaal omdat sy bure dalk al 'n entjie verder was. Maar André in kort, ek dink dis bloot as gevolg van 'n splitontkieming as gevolg van planttoestande. En hoeveel sal hy dan nou swakker afwees hierdie ouetjie as daai ouetjie persentasie gewys, duimsig? Ja, dis 'n moeilike vraag om te antwoord. Maar ek dink 'n ou moet onthou sonneblom het altyd nog die vermoë om baie maklik te kan kompenseer. Selfs in 'n splitontkieming. Mielies veral is baie sensitief daarvoor. As jy 'n mielie splitontkieming het, daai wat later opkom word nooit 'n volgroeide plant nie. Dit word so 'n klein simpel spriet. Ja. Amper. Maar as jy moet draai, kom, ek weet ek druk jou nou en ek soek 'n syfer. Waartoe ek wil kom is ek wil net probeer bepaal hoe belangrik is dit vir my om ag te lê op my planter en seker te maak dat ek dalk 'n stadiger plant, selle diepte plant, al daai goeters. Want hoeveel kan ek potensiaal inboet hierso? Ek dink om daai vraag te antwoord sal 'n oue telling oor die aanplanting moet maak om te kyk watter van die populasie lyk soos daai en dan kan jy op grond van jou opbrengspotensiaal 'n rolweg skatting maak om te sê goed, my duimsuigreël is soveel % agter en gegee die totale populasie wat so lyk kan jy dan 'n sommetjie maak. Maar dink jy dis vir boere die moeite werd om in sy land in te gaan en te gaan kyk, okay, right, hoor hierso, hoeveel van daai kry ek en dan terug te gaan en te sê okay, miskien moet ek iets aan my planter doen. Altyd 'n goeie belegging en ek dink dis terug na die ou storie van begin reg en dit is ook een van die boodskappe in die vorige video's gewees is stand. En sonneblom is sensitief vir hitte op ligte gronde, dis altyd 'n issue. Maar ek dink nie dis iets om oor bekommerd te wees nie. Die voordeel is natuurlik, dis is die ou grappie van besigheidsklas en eerste klas, hulle land albei op dieselfde stadium. So die aanplanting gaan stroopgereed wees op dieselfde dag. As ons ryp gekry het, is hulle almal reg en die stroper kan gelyk deurgaan. As jy gaan kyk na jou spesifieke plantdatum, en ek neem aan hierdie is nou hierdie jaar nou ideaal, hulle het actually heel alright geplant en al die goeters, maar hoe belangrik is plantdatum as dit kom by sonneblomme? Dis krities belangrik, André. Ek dink dis een van die bestuursmaatreëls wat boere baie maklik kan gebruik om topopbrengste te kan ontsluit by sonneblom. En as jy gaan kyk na baie van die navorsing wat oor baie jare al gedoen is, dan is die algemene duimreël dat as jy voor die einde van Desember in is jou kans om 'n 2 ton opbrengspotensiaal te realiseer die heel beste. En nou weet ek dis baie makliker gesê as gedaan want die seisoene skuif aan en ons plant al hoe later. Maar ek dink die duimreël is kyk of ons net 'n gedeelte van die sonneblomaanplanting vroeër kan plant. Dit hoef nie die totale eenheid te wees nie. Maar as ons voor die einde van Desember in is, dan maak dit 'n groot invloed op opbrengspotensiaal. So dit sal nou die ideaal wees en maar kom ons vat nou hierdie geval. Ek meen hulle het hierso wanneer het hulle geplant omtrent? Eerste week in Januarie. Eerste week in Januarie wat daarom nie so laat was nie. En ek meen jy kan dit nog sien hierso as ons nou nie 'n vroeë ryp of iets in daai koers gaan kry nie, gaan hierdie goeters regtig baie mooi deurtrek. En dan 'n ander ding wat ek jou wil vra. As jy hieronder kyk. Jy was blaas ook baie bekommerd geweest oor die onkruidbeheer hierso en toe het hulle net daai Captora gespuit hierso. Maar ek meen nou is hy skoon. Ja. En soos julle nog nie daai video gesien het nie, gaan kyk, ons het ene geplaas daarso oor die onkruidbeheer op sonneblomme en as julle sien hoe die land gelyk het. Maar is dit nou maar net weer eens 'n voorbeeld van as jy die regte goed op die regte tyd doen, dan werk dit. Verseker, die onkruidbeheer is baie suksesvol in die aanplanting, geen onkruiddruk. Uit die aard van die saak gaan die volle potensiaal van die aanplanting gerealiseer kan word en dit wys net die waarde van die regte toedieningsstadium. As jy vroeg genoeg binne daai 30 dae venster kan inkom, jy baie suksesvolle onkruidbeheer en dan maak die blare dak ook toe om te help met laat onkruiddruk en hier's hierdie gesprek. Ek dink net wat belangrik is hierso dis hoekom ek ekstra geld betaal vir 'n Clearfield gene. Binne in die plant. Want dit is wat jy soek. Jy soek nie daai kompetisie en al daai goede nie. En dan kom hy regtig ekonomies dink ek tot sy reg.
En ja, uit die aard van die saak het gaan jy sê, ja, dit is so, want kyk nou, ons kan dit sien. Maar, hoeveel betaal ek ekstra vir daai gene teenoor gewone konvensionele saad? So dit hang af van die spesifieke cultivar en dit hang natuurlik ook af of dit 'n Clearfield Plus of 'n gewone Imisan cultivar is. Hierdie was nou wat gewees? Hierdie was gewone Clearfields, Yes. die Imisan en dan gewoonlik jou Clearfield Plus is omtrent so enigiets tussen 300 en selfs R450 'n sakkie duurder. En dan is daar nou ook natuurlik nog die koste van die chemiese komponent wat ook nog bykom, maar ek dink die voordele gaan ons gif spuit, so. Ons gaan iets met spuit. Verseker en ek dink die voorbeeld in hierdie aanplanting is duidelik dat dit 'n wesenlike verskil maak in terme van die produksie. Nou duimsuig. Hoeveel gaan hulle stroop hierso as alles nou alright nog bly? Ek was bang jy gaan my die vraag vra en ek Luister. ek wou dit eintlik nie gehad het nie. Nee, my opbrengskatting, dis nog redelik vroeg, ons moet nog blom deurgaan. Stand is goed. Stand is redelik egalig. Duimsuig 1.7. 1.7, dan kom ons kyk as die stripper kom. Dan sal ons sien. Andries, baie dankie. Right, so, Andries Wessels van Syngenta / Sensako. Okay, baie goeie sonneblom hierdie, ek moet sê, ek het hulle so kyk gegee en toe dog ek, kom ons kyk nou maar wat hier uitkom. Maar ek moet sê, in 5 weke se tyd, jeso, kan nie glo wat se verskil hierso is op die einde van die dag nie. En ja, as jy belangstel om 'n toets te gee daar by jou, gooi 'n knop hieronder en dan kan jy met hulle in kontak kom. Dis hiervan, welkom Bultfontein af. Tot volgende keer. Groete.